Gaan er nog langs bij Daiken? Excuse. Ik wil net ook bestellen, dus op. Ik is bezig om voor mij van nagereg te kijken. Als jij je eigen menu wil, krijg je je. Mevrouw, je hebt nog eerst laag geëet nie. Ek is. Kan je niet meer voor mij die menu aangeven dan nie, dat ek aangaan? Ik wil graag voor mij een lekker nagereg kies. Hierdie was vooronderstel om een lekker aand te wees vanavond. Maar wat is ons een lekker aand? Of wil jy nou met my moeilik raak? Ik soek fancy nagereg. Jij wil nou weer van die rechterkant af van die menu bestel. Die eerste ding op je menu. Is ek dit dan niet waard om een lekker nagereg te kunnen krijgen? Is het zeker waard, maar moet dit altijd gebeuren als ek betaal? Excuse toch, juffrou? Kan jy alsjeblieft voor ons nog een spijskaart brengen? Hier is van my vrou om die daai in deel. Ons het een spijskaart vir paartjie om saam te kies. Maar jy het toch sekerlik een extra spijskaart waar daar ergens rond lê of iets? Nee, sorry. Dan wil jy nie dan maar vir my daai in gee nie, want in die tempo wat my vrou aangaan, gaan ek hier vanavond niks vir jou te krijgen. Ek bring jou bestuurder. Goeiedag, ek verstaan jylle het een probleem rondom die spijskaart. Ja, waarom is daar net een? Ons doen het specifiek vir parties, dat hulle een bietjie saam keuses kan maak en goeie keuses saam kan maak. En ek dink as jylle gaan leer om vir mekaar te leef en nie vir jouself, gaan dit keuses in die lewe vir jylle soveel makkeliker maak. Kan ek met jylle bietjie daaroor gesels? Goeie keuses begin deur nie vir jouself te leef nie. Vandag gaan ek jylle daaroor vertel. Ons moet ons woordeskat mooi kies om te sê, hoorie, ons wil vandag met jou praat oor dien. Vandag weer die gemiddelde gelid in die Gracia, ons praat oor dien. Dit maak dat baie mense nie sal kom nie. Want wie wil hoor, jy moet dien? Wie wil hoor, jy moet iets doen? Maar ek kan maar net vir jou die Bybelse reël gee, of die Bybelse reël maat gee van gebeure. En Jesus het gekom en gesê, ek het nie gekom om te dien nie, ach, om gedien te word nie, maar om te dien. Dit was sy boodskap gewees. Filippense 2 sê, Jesus staan in status op gelijke voet met God. Ek lees vir jou die boodskap uit. Hy was echter nie so vol van homself, dat hy teen elke prijs aan die status wou vasklou nie. Toe die tyd ryp was, het hy die status een keer en eer wat hy gehad het, een kant toe geskuif. Hy het tussen mens tussen mense geword. En dis 'n kernwoord hier, jy wat in status gelyk was aan God, het 'n mens tussen mense geword. Jy moet verstaan vanmôre, as jy dink aan die hemel, ek weet nie wie van julle dink ooit aan die hemel nie, en lees al die stories wat in die Bybel staan oor die hemel nie, maar die engele het om aanbid, vir eeuwe en vir dekades lang staan hulle en roep uit, heilig, heilig is die Seun van God, en hulle het om aanbid, en dit is al wat gebeur, die engele het om aanbid, en hy sê, ek is bereid om met prijs te gee, ek word een mens tussen mens, want ek het jou in my oog. Dit is amazing grace. Asof dit nie genoeg was nie, het hy sommer een gewone mens geword, wat op die oog af nie uitsonderlik gelyk het nie. Die Bybel sê dit nogal, mense teken hierdie mooi prentjies, hulle sê hy was nie van aansien, dat iemand hom sou begeer nie. So hy het nie hierdie superhero geword, wat aarde toe kom, met al die spiere en al die goed in plek, en allemaal sien vir hom raak nie. Hy het gekom en hy het een mens tussen mense geword, een wat nie eens aansien gehad het nie. Ja, iemand van wie baie mense niks gedink het nie. Sy dorp was nie eens die regte adres gewees nie. As mens onder mens het, het die pad van vernedering nog verder geloop. Dit sou hom uiteindelik by die dood aan die kruis uitbring. En dan eindig hierdie deel in die boodskap wat sê, wat 'n vernedering. Dis die pad wat Jesus bereid was om te loop. Dis die pad wat hy bereid was om te gee, sodat hy mens tussen mense kan word, sodat ek en jy vandag 'n nuwe lewe kan lei, sodat ek en jy vandag seuns en dogters van die Allerhoogste God kan wees. Wat 'n vernedering. God het egter van hom gevra en hy die pad van vernedering gehoorsaam end uit geloop. Hy het end uit hierdie pad geloop.
Hy het een pad geloop wat een verskil gemaakt het, wat ewigheidswaarde het, en vanmorgen bid ek dat die Heilige Gees ons sal help om dit te hoor, dat ons onszelf een kant toe moet skuif en hom moet lief hê, en met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand, met alles wat hier binnen ons is, hom sal lief hê en sê, ek gaan eendag hierdie pad loop, waar ek bereid is om mens tussen mens te wees. En nie worry oor my aansien nie, om een verskil te maak. Matteus 20:28 ook in die boodskap, hy sê, ek het julle allemaal kom dien. Ek gaan binnenkort selfs my lewe terwille van julle allemaal opoffer. My lewe sal die losprys wees, wat baie mense uit die mag van sonde en dood loskoop. Leef net soos ek en dien mekaar. So ek gaan nie vandag woorde omdraai en saggies met jou praat nie. Ek en jy het 'n opdrag om te leef soos hy, om mens tussen mense te wees, om nie verder te dink aan ons aansien nie, maar om te hoor wat God van ons vra, sodat ons 'n verskil kan maak. Weet wat, ons is sout, ons is lig, ons moet skyn, ons moet 'n verskil maak in hierdie samelewing. Ek het hierdie sê ek het 'n beenie bonnet, maar ek weet nie hoe om dit anders uit te doen. Ek het hierdie ding wat my dryf en my pla, dat die boodskap van genade moet 'n impak so in ons lewens hê, dat ons dit nie vir onsself kan hou nie, dat ons dit nie vir onsself wil hou nie, dat ons 'n verskil in mense se maak, en ek en jy is sy hande en sy voet, en dit het ons al baie oor gepraat. Die probleem met onsself absorpsie is dat ons word maklik in hierdie proses toeskouers. Ons dink dis die pastore se ding, of dis die kerkleiers se ding. Dis 'n ding waar ander mense die ding moet doen, jy weet, die Here het nou nie vir my nie, ons het verlede week daaroor gepraat, dat selfs baie keer kry jy 'n taak om te doen, wat nie vir jou die taak is wat jy dink om te doen nie, maar God gee vir jou 'n taak om te doen, because it's not about me. It's not about me. Gaan oor mense. En jy moet vanmorgen verstaan, toeskouers word nie beloon nie, behalwe miskien vir die beste selfie. Ons kan 'n selfie kompetisie hou en die beste foto dan opsit. Maar toeskouers word nie beloon omdat jy staan en kyk en 'n opinie oor elke ding het wat moet gebeur nie. Jy moet begin betrokke raak, want het is tyd dat jy iets moet begin doen. Hoor wat skryf 'n ou, hy sê, work hard in silence and do what you have to do and ignore the drama and the negativity surrounding you. Partykeer moet jy net alles wat mense sê en karring oor en kla oor, jy kry min mense wat sal net kom sê, hoorie, dankie, ons is in 'n skoon skoolsaal. Dankie vir die lekker koffie. Nee, dit sal wees, hoekom lê daai ding daar, hoekom is dit so, hoekom dit, ons is so self geabsorbeer, dat ons nie verstaan, dat ons is hier om iets te doen vir God. Ons is hier om iets te doen. Jesus was 'n dienaar. In Johannes 13 sê hy, gaan dien die wêreld. Hy sê vir ons, gaan julle en gaan dien die wêreld. Johannes 20 sê hy, ek stuur julle na die wêreld toe. Iewers het die kerk daardie boodskap verloor, en ek dink deel daarvan is, ons het 'n prentjie gemaak van om na die wêreld toe te gaan. Jy moet toegerus wees met 'n preek. Jy moet kan vir ouens preek en vir hulle sê hulle is op pad hel toe. Jy moet vir mense kan sê, draai of braai. En ek het in my, toe ek my hart in die Here gegee het, ek so kursus gedoen, en dan moet jy nou by mense se huis klop, en dan het jy twee vrae, en dan vraag jy hierdie moeilike vraag, jy weet wat hierdie ou gaan antwoord, want hierdie vraag is precies uitgewerk, en dan vertel jy jou ou, hoe gaan hy hel toe, en dan moet jy hom vertel, hoe kan hy hemel toe gaan, so jy vat hom eers hel toe, en dan, technisch, terwyl ons roeping is, ons het goeie nuus, dis tyd dat ons harte en ons lewens en ons gesigte en manier van dink en doen en kennis stel, ons het goeie nuus ontvang om na die wêreld toe te vat. En Jesus het nêrens vir sy disippels gesê, jy moet tot bekering kom nie, al wat hy vir hulle gesê het is, volg my, stap saam met my die pad. Stap saam met my die pad. Kan sien, dit doen so iets aan 'n paar mense se teologie vanmôre. En weet wat gebeur as jy die pad begin stap, verander jou lewe. Kan jy indink, as ons in ons gemeente, ons het baie mense wat betrokke is in bedieninge, en ons het baie mense wat sê, hulle is deel van die gracia. As jy indink vanmorgen, dat allemaal wat vanmorgen sê, ons is deel van die gracia, en waar jy ook al in jou gemeente dien, in jou gemeente, as ons kan by 'n plek kom, waar ons allemaal begin
om vir ander te leven, kan jy dink wat sy impact dit gaan wees. Want baie keer uit onszelf absorptie doen ons een ding wat voor ons gemakkelijk is, of wat voor ons lekker is, of wat aan ons een vorm van eer geeft, terwijl ons eindelijk geroep word om vir ander te leven. Ja, maar ek moet eerst my lewe recht kry. Jy is klaar net hier dit te sê, self geabsorbeer. Het gaan nie oor waar jou lewe is nie, het gaan oor waar jy is. Want God ontmoet jou waar jy is, en waar jy is, sal hy saam met jou die journey begin stap, en jou help om by sy taak en by sy vorm van lewe uit te kom. Dis goeie nie, stel jou gesig in kennis. Ek begin in my lewe een ding al hoe meer agterkom. Ek is gewoon daaraan om te wil weet precies waar jy in die Here met my op pad is. Dis my styl. Ek wil weet wanneer die Here met my een ding gaan doen. Ek wil weet hoekom hy met my een ding gaan doen. En ek kom achter, God geef vir my nie meer een kaart vir my toekomst nie. In plaas daarvan geef vir my een identiteit. Hy sê vir my, jy is my seun. Hy het vir my een identiteit gegee. Jy is geraak deur genade. Jou lewe is verander en met hierdie identiteit sê hy stap en gaan doen wat ek wil hê jy moet gaan doen. En dit draai vanoggend die boodskap heeltemal anders as wat jy in 'n ander kerk dal sal hoor, want in ander kerke sal jy hoor, jy dis die pad, jy moet punt A en punt B doen. As jy genoeg bid, dan kan jy dit begin doen. As jy reg aantrek, kan jy begin doen. As ons jou taal uitgesort het, net daar as ek gediskwalifiseer, maar dan kan jy begin doen. Hier kom Christus en hy doen het andersom, hy gee aan jou een identiteit, hy sê vir jou, jy is regverdig verklaar deur die bloed van die Seun van God, en daarom stuur ek jou en gaan begin om lewens te raak, en wanneer jy begin lewens raak, sal jy verander word in jou eie binneste wese. Dis wat gebeur. Weet wat kom ek al hoe meer achter, hoe meer ek Jesus volg, hoe meer is dit vir my genoeg. Het is vir my genoeg om te weet, dat as ek gaan en ek gaan doen, dan sal hy daar wees. Partykeer dan voel ek, waar is die Here? Ek nou die dag staan ek by X3, net voor ek op die verhoog stap in Mosselbaai by die kamp. En ek dink, Jesus Here, ek het so behoefte om te weet wat hy vanmôre gaan doen en hoe hy dit gaan doen, want vreemde klomp vroumense wat daar sit, en hulle allemaal kyk jou met sulke strak gesigte aan, het was 'n vreeslike ernstige oggend daar gewees. En die Here sê vir my, stap jy net op en vat jy my boodskap en ek sal die res doen, want ek gee aan jou 'n identiteit en dit sal op die mense afsmeer. Snap jy wat ek vanmôre vir u sê? Dit wie jy is, gaan lewens verander. Jy glo dit nog net nie, jy moet dit net begin glo. Ons dilemma is I, myself and me. Ons leef in 'n tyd waar dit net oor my en my gemak gaan, en ek dink ons moet ophou wag vir toestemming of iets groter om te gebeur voordat jy doen wat jy moet doen, of voordat vir jou gemaklik is, voordat jy kan doen wat jy moet doen, want mense, as dit nie vir party mense gemaklik is nie, sal hulle vir God niks doen nie. Wat 'n tragedie. Kom, ek sê dit vanmôre vir jou, as jy vanmôre dink aan die storie van Jesus en die prys wat hy betaal het, dan sê ek vanmôre vir jou, selflose liefde is duur. En vrees kan dit nie bekostig nie. Vrees word onmiddellik in 'n frenzy, as ek jou roep tot selflose liefde. Hoogmoed haat dit, hoogmoed kan dit nie vat om vanmôre te hoor, dat ek moet selfloos raak nie. En maar vriende, vergeet dit nooit nie. Dis daai keer wanneer jy in jou kar klim en na iemand toe ry, en ek het verlede week so 'n bietjie my mond gespoel oor die fone. Ons dink dis goed genoeg om net vir mense te sê, weet jy wat, ek het aan jou gedink op 'n WhatsApp. Dis wonderlik, ek is so bly jy stuur vir my 'n WhatsApp. Maar as ek deur 'n krisis gaan, het ek jou asem langs my nodig. As ek deur 'n trauma gaan, het ek nodig dat jy sal uit jou gemakzone uitkom en by mense sal uitkom, want dit is wat die verskil gaan maak. Ons is die draers van God se genade. En dan sê hierdie amazing ding, God kom en hy beloon ons. Ons is dit nie waardig nie, maar God beloon ons, God sorg vir ons, God gee vir ons, God doen vir ons. En ek en jy het hierdie amazing opportunity, ek weet nie om goeie Afrikaans daarvoor te kry, en geleentheid. Ek en jy het hierdie amazing geleentheid om 'n verskil te maak, nee, maar ons maak van dit 'n monument. Ons gaan staan stil en sê, o, die Here het my lewe aangeraak. Hoe die Here het my lewe aangeraak.
En partij van jullie doen het nou voor 20 jaar. O, die Heere het my leven aangeraak. Jy is nie veronderstel om stagnant as een monument te staan nie. Dis een beweging. Die Heere het my aangeraak, het aan my identiteit gegee en ek kan begin beweeg. Jy kan begin beweeg. Hou op om jezelf te diskrediteer oor goed waarmee jy battle. As het gaan oor goed waarmee ek battle, dan hoort ek nie in die bediening nie, ek battle. Nou wonder julle allemaal waarmee. Petrus kom en Jesus wil een ding doen. Jesus wil kruis toe gaan. Jesus wil een enorme stap neem om ons levens te veranderen. En Petrus sê, nee, nee, Here, jy kan dit nie doen nie. En Jesus draai na Petrus toe en hy sê vir Petrus, gaan weg achter my Satan. Dis 'n verskriklike woord. Ek weet nie of julle inleef in sulke goed nie. Ek leef my in het in. En ek wonder, hoekom sal Jesus dit vir Petrus sê? Maar weet wat? Petrus rebelleer teen Godse plan. Petrus is oor sy self ingestel, oor wat nou vir hom werk, wat nou vir hom gemakkelijk is. Ek dink dit moes awesome gewees het om saam met Jesus te loop. Imagine, jy stap saam met hom en jy verander hy brood. 5 stukkies in 5000 mense se kos. Imagine, jy deel vis uit. 3 visies, en jy begin uitdeel, en die vis word net al hoe meer, al hoe meer, al hoe meer. Imagine, jy staan saam met Jesus, en hy bid vir een dooie, en hy haal die dooie weer asem, en hy begin te leven. En Petrus sien al hierdie goed wat vir hom lekker is. Dis amazing om saam met Jesus te wees. Nee, jy kan nie kruis toe gaan nie, Jesus. Jesus sê vir hom, gaan weg achter my Satan. As ons by Godse plan wil inslak, dan moet ons ontsla raak van ons eie gemak en ons eie timing. Ek het gaan deur 'n ding in my eie lewe rondom my taak hier by Die Gracia en ontspan, ek is hier. Maar ek weet, ek is hier om meer mense vir God met hierdie boodskap te bereik. Ek glo dit met my hele hart. En weet wat is die religious antwoord wanneer dinge taai gaan? Ons moet net bly wag. Party van ons wag nou al vir 10, 15 jaar om te doen wat die Here vir jou 15 jaar terug al gesê het om te doen. God se tyd is nou. God se tyd is nou. Amen. God se tyd is nou in jou lewe. Waarvoor wil jy wag dat daar iets moet gebeur verder in jou lewe? God se tyd is nou vir jou om gehoorsaam te wees. God se tyd is nou, vandag, vir jou om 'n volgende tree te gee. Ons gaan vandag doop. Dink so lank so 'n bietjie daaroor, want alles is hier. Die klere is hier, die water is hier en is warm gemaakt. So, daar is geen straf vir jou in die koue water nie. Maar dink daaraan vandag. Miskien is vandag jou dag om gedoop te word. Dis jou volgende tree van gehoorsaam wees en die pad saam met God loop. Ons is so bang om tree te gee. Ons het altyd 'n ding en 'n verskoning en 'n rede hoekom ons dit nie kan doen nie. Weet jy wanneer raak ek ontslaaf van I, myself en me en ek sukkel met myself party daar daarmee? Is die oomblik wanneer ek vir ander mense begin lewe. Die oomblik wat ek weer bereid is om my beursie oop te maak vir ander mense en weer weg te gee vir ander mense en te doen vir ander mense en dan dink ek maar, wat gaan hierdie ou doen met die botteltjie water wat ek langs die pad vir hom gee? Hy gaan miskien in een oomblik sy dors les en dis fyn. En dit het met my niks te maak nie. Eintlik sê Jesus hier vir Petrus, ek eerste verhinder God se plan vir my lewe. Ek eerste verhinder God se plan vir my lewe. My image, my status, wat gaan my familie sê as ek my laat doop? Wat gaan hulle kan sê? Jy het jou klaar gedoop, sê net vir hulle dis klaar gedoen, is oké. Ja, maar jy verstaan nie, slegte goed gebeur met my. Verstaan jy my stryd? Verstaan jy my huis waarin ek is? Verstaan jy my finansiële druk wat ek beleef? Weet jy wat? Ek is wil vanmorgen vir jou sê, hierdie waarheid is 'n waarheid wat jy moet mee huis toe gaan. In hierdie wêreld gebeur slegte goed, want hierdie skepping roep soos ek uit, dat God weer moet kom in Christus Jesus sy bruid kom haal. Slegte goed gebeur.
Maar ons kan nie toelaat dat slechte goed ons die hele tijd weerhou om een volgende tree te gee. Nie, want dan gaan elke dingetje wat gebeur vir jou een teken wees dat je dit niet moet doen nie. Iewers in jou leven moet je voorbij hierdie goed kom wat gebeur. As ek hierdie week moes ophou werk oor dinge sleg gegaan het, dan was vir hierdie week een goeie week vir my gewees om my bedanking uit te skryf. Kan sien eens een of twee wat verstaan wat ek nou sê. Dinsdag aand het ek gedink, woensdag aand het ek gedink, vanavond is een goeie aand om te kwit, want hier is net storm. Het gaan rof in my lyf en het gaan rof oorals erin. En waarvoor is die ou aan die gang? Waarvoor byt jy vas? Weet wat? Het is die Heilige Gees boldness wat ons maak om op te staan die volgende dag en te sê, I will keep on walking, wat maak dat daar een boodskap van genade vir ander mens is. Het is nie jou preek nie, het is nie hoe fijn jy alles 100% recht kry nie, het is hoe jy aan jou stap, wat vir mense sê, daar is een God in die hemel en hy is okay. Amen. Ek hoop jy skep moed vandag. Ek hoop jy kom uit jouself uit vandag en aan die einde is het tel, wat tel is dat ons impak moet heen. Storms bepaal nie ons levens nie. Hou op dat storms jou leven bepaal. Hou op om storms toe te laat om jou identiteit vir jou te gee. Jy is nie stormgejaagde nie, jy het 'n identiteit. Ek is 'n seun en 'n dogter van die Allerhoogste God. Amen. Baie keer laat ons toe dat storms ons route verhinder. Die oomblik wat jy weerstand kry, luister vanmôre hier, as jy in die koninkryk uitstap, kan jy weerstand verwag. Ek is veronderstel om vir jou goeie nuus te gee. Hierdie is goeie nuus. Die oomblik wat jy uitstap, ek praat Vrydag met 'n ou, hy het uitgestap vir hierdie nonsens wat gesê word, dat Kaapstad word gestraf. Ek sê dit blaatant vandag as julle pastoor van die kansel af, dis nonsens, Kaapstad word nie gestraf nie. God is een goeie God, maar ons leef in een skepping en op die oomblik is dit een slechte droogte in Kaapstad. En die stad het nie goed beplan met water nie. Moet nie God sy hart daaraan koppel nie. En as jy my daar oor wil rol, achter die saal na die kerk, ek is daar. En die ou het opgestaan en die mense het hom aangeval en in sy karakter aangeval, en vir hom gesê, jy is dit, en jy is een genade ou, en jy is die, en jy is die, en ek het hom maar net privaat bly bemoedig gesê, jy is dapper om die stelling te maak, ek staan by jou, hoe kan ek jou help, wat kan ons sê, jy weet, want ek wil nou nie in sy fight die ander ons opgaan, want ek is nie die rechte om my by, hy sê nie, bly jy uit my fight uit, jy weet so. Wat wil ek vir jou vanmorgen sê, slegte goed gebeur, in Kaapstad is daar vanmorgen van die mooiste kinders van God, wat wonder waar hulle water volgende maand vandaan gaan kom. Maar dit gaan nie ons richting bepaal nie. We keep on walking in the trust and faithfulness of God. Amen. Hou op dat alles wat gebeur vir jou 'n teken is, waar is God, en 'n vraag is of die Here nog by jou is. Weet jy wat? Die evangelie, die goeie nuus, klink weird, dit klink of ek vanmôre 'n paradox na jou toe bring, maar hy het 'n kruis en 'n kroon. En ons is bang om oor die kruis te praat. Ek sê vanmôre vir jou, die Here sê vir ons, ons moet bereid wees om ons lewens af te lê. Ons moet bereid wees om 'n pad te loop. En het gaan partykeer wen, en partykeer voel het vir ons soos verlore. Partykeer is het vreugde, en is net lekker, en partykeer is het lyding. En vanmôre, terwyl ons hier gebid het, kon ek sien iets van julle wat baie swaar gekry het, want die trane het geloop. Dit sê nie, God is nie by jou nie. Dit sê nie, jy het nie meer 'n boodskap nie. Dit sê nie, die Here het jou verlaat en dat jy alleen deur hierdie krisis van jou lewe gaan nie. Maar die hart van die evangelie verander nie terwille van ons storm nie. Die hart van die evangelie is, ons moet mense gaan bereik met die manier wat ek en jy stap, met die identiteit wat aan ons gegee is, met die wie ek is in Christus Jesus. En ons weet dat alles gaan oor genade. En genade is nie die gebedjie wat ons bid en sê dankie vir die kos, amen nie. Genade is 'n prys wat betaal is deur Jesus Christus. En vanmôre kom genade en dit trek 'n sirkel om jou en sê volg my, jy's geroep.
Dis wat genade vanmorgen met jou doen. Hy trek om elke een, ek wens ek kan so by elke ene kom stilstaan en met een stukje kruid om jou een lijntje trek en vir jou sê, hierdie cirkel van genade sluit jou vanmorgen in. Dit sluit jou vanmorgen in, dit sluit jou vanmorgen in, dit sluit jou in en het roep jou en sê, volg my, jy's geroep. Dis wat genade doen. Genade vat ons elke ene uit ons gemakzone uit naar die plek waar God wil ons moet gaan. En als ons wil God begin volg en Jesus wil begin volg, moet ons kijken hoe het hy dit gedoen, hoe het hy stilgestaan. Waar het hy stilgestaan? Hy het nie sy mooi-moois aangetrek en gaan preek nie. Dit lyk vir my elke keer as hy sy mooi-moois aangetrek het en tempel toe gegaan het, het hy hulle bietjie rondgejaag en hulle gas gegee. Maar hy het gestop by die hoer, by die verloonaar. Hy het gestop by die ou wat onantastbaar melaats was. Hy was nie bang om by hulle stil te staan nie. Hy het gestop by kinders, wanneer die disciples sê, moenie Jesus plan nie, dan sê ek het tyd vir kinders. Hy het gestop by weduwees wat swaar kry, en dan het hy sy hart aan hulle geopenbaar. Dis waar Jesus gestop het. Hy het gestop by sondaars wat hier die kerk wêreld afgeskryf was. Sy disciples wat hy gekies het, was nie van die room van die krop gewees. Hy het maar gestoei met hulle. En jy moet vanmorgen verstaan, ek en jy is gemaak met die identiteit van genade, en ons is vol van goedheid. Weet jy wat is waar? Misschien sit jy vanmorgen en jy doen niks op die oomblik nie, jy voel ook skuldig, ek wil nie jy moet skuldig voel nie, ek wil jy moet bevry word vanmorgen van skuld ook. Maar wat belangrijk is dat jy vanmorgen sal weet, in jou hart, weet ek, hier is nie een mens wat in hierdie gebouw sit vanmorgen en wat luister oor ons livestreaming, nee, wat nie een goeie hart het nie, wat nie bereid is om iets vir iemand anders te doen nie, daar bestaan nie so mens. Dis 'n goeie plek, skud jou kop en sê ja, of laat jou oor jou wakker maak of iets, maar dis, ons het allemaal goed in ons, ons wil allemaal iemand se lewe raak, maar ons is so met onszelf geabsorbeer, dat ons het mis, en ons verloor wat God in ons deur wil doen. Generosity is what people are made for. You are made for generosity. Jy het hierdie kapasiteit hier binnen in jou, in die nuwe identiteit, om lewens te raak, om in jou huis een verandering te maak, maar as jy in jouself geabsorbeer is, sal jy dit opvoeter so ver as wat jy beweeg. Elke daad van onbaatsigtige liefde is een verklaring van geloof en van genade. Elke daad van onbaatsigtige liefde is een verklaring van geloof en van genade. As ek iets weggee, as ek een bottel water weggee, sê ek in geloof, ek weet, God is in staat om vir my weer te gee. Sien julle die geloof? En dan gee ek aan jou onvoorwaardelik, kyk, my hand gaan oop, en ek sit dit in jou hand, en dis genade, want genade sê vir jou, ek vertrou jou daarmee, ek gee dit vir jou, elke daad gee dit vir jou, elke daad sê eindelijk vir die wereld, ek glo, as jy in jouself gekeer is, en jou beursie vasthou, en jou besittings vasthou, nee, sê jy eindelijk, ek glo nie. You can never outgive God. Ontspan, ek gaan nie nou een offergawe opneem nie, ek sien van julle hou julle beersies vast, maar ek spot nie. Jesus sê groot stellings, Jesus maak een stelling in Markus 8 vers 34 tot 36, hy sê, wie achter my wil kom, moet homself verloon en sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en om die evangelie ontwil verloor, hy sal dit red. Want wat sal het een mens baat as hy die hele wereld win en dan sy siel skade lei? Die Heere sê vir ons, die pad op is die pad af. Dit is een pad van vernedering. Mense sê, jy mag het nie preek nie. Ek sê vir jou, dis wat Jesus sê. Stry met my oor wat die woord sê. Iewers moet ons bereid wees om die pad te loop. En is asof Jesus hierdie voorbeeld met Petrus wil gebruik. En hy sê, ek hou nie van jou eerste ingesteldheid nie, en ek wil hê, jy moet verstaan, en hy sê, kry die woorde, gaan weg achter my Satan. Hoekom sê Jesus dit? Hy sê, hou op om te doen soos wat Petrus doen. Tyd terug hoor ek van een kerk wat hulle hek toegemaak het, omdat daar een klomp straatslapers, is dit die regte woord, by hulle kerk aangekom het, en die mense geklaat, hulle ruik nie lekker. As jylle daai hek wil toemaak, maak my saam buite toe.
ons eie veiligheid, ons eie eer, ons eie goed, ons eie staf, is niet zo belangrijk nie. Want ek het achtergekomen, als je die koninkryk eerste stel in sy gerechtigheid, in sy manier van denken doen, dan zorg hy vir jou. En my leven lang zorg die Heere vir my, en hy dra my. Baie keer, as het bij geld kom, dan raak ons angstig. Als het kom bij tijd, dan raak ons angstig. Weet wat het ek achtergekomen? God vermeerder dit wat ek vir hom gee. God vermeerder altijd dit wat jij vir hom gee. Onthou jylle verlede weekse beeld? Die een wat 5 talente gehad het, nog 5 gekry. God vermeerder dit wat jy. Party mense, sy lewens kan soveel geëxpand gewees het, maar hulle bly nog steeds precies sit waar hulle was, omdat hulle nie bereid is om van homself te gee nie. Die disciples is so vol van hulle self, Markus 9, paar vers verder, vers 33, en toe hulle daarna in Kapernaum by die huis kom, het hy vir hulle gevra, waaroor het julle langs die pad geloop en praat? Jesus weet waaroor hulle gepraat het. Hulle het echter niks geantwoord nie, hulle kap om my ignore, so jou kinders is nie uniek as hulle jou ignore nie. Hulle het echter niks geantwoord nie, want hulle het langs die pad met mekaar gestry, oor wie van hulle die belangrijkste is. Ek dink Jesus het sy disciples gekies sodat hy vir ons kon wys hoe ons ook is. Ek weet nie wie van julle sukkel soos ek soms met myself nie. Ek is geregtig op goed. Nou kom Jesus en hy antwoord hulle in vers 35 en hy sê vir hulle, maar as iemand eerste wil wees, hoor die woorde, as iemand eerste wil wees, moet hy heel laaste en almal se dienaar wees. As jy heel eerste wil wees, moet jy heel laaste wees en almal se dienaar wees. Nee, maar die samenleving hou nie van nie. Weet wat, die evangelie gee aanstoot. Want die evangelie gaan nie met die status quo saam nie, die evangelie geef ons een ander pad, met een ander identiteit. Ek en jy het een ander pad, een ander identiteit, and we have to start living accordingly. Jesus sê dit, hy sê, elke ene van julle, wat julle ook al gedoen het, vir een van die minste van jou broers en sisters, het jy aan my gedoen. Het jy aan my gedoen. Maar hier is die kern, is jy lief vir mense of is jy lief vir jouself? Dit is een moeilike vraag om te antwoord. Ons kan het makkelijk religious antwoord. Nee, nee, ek is lief vir mense. Nee, want onthou, as jy vir mense lief is, gaan het van jouself kos. Cory Booker sê, you can't lead people if you don't love people. Ek dink daar moet weer een liefde in ons harte kom vir mense wat swaar kry en dat ons vir mekaar, hierdie woord mekaar, moet een woord in ons gemeente weer word. Ons moet vir mekaar lief hê, ons moet mekaar dra, ons moet vir mekaar bid, ons moet mekaar verdra. Dit was nou een vir julle met my. En ons mekaar dien, en ons moet vir mekaar gee, en ons kan nie net doen wat vir ons bekend is nie. Partykeer gaan die Here vir jou sê, weet jy wat, bid gauw vir die ou langs jou. Nee, dit is nie vir my bekend nie. Dit is nie 'n gemaklike zone nie. It's not about you, bid vir die ou langs jou. Ja, maar wat van as ek, hoor die woorde, as ek nie die regte woorde bid nie, dink jy God weet nie wat moet gebid word nie? Gee jouself, bid jouself, gee, dien. Jesus het ons bo homself gestel. Ek wil jy moet vanmorgen verstaan, en dan gaan ek begin saamvat, is dit waarmee ons bezig is, is nie net een preek nie. Dit waarmee ons bezig is, is nie sommer net een kerkspeelietjie nie. Dit is een groot story hierdie, die story van genade, want God het sy seun gegee, en sy seun was aan God gelijk, en die engel het om aanbid, en hy het mens onder mense geword, en hy was nie van aansien nie, en hy het nog verder gegaan, hy het sondaar geword, sodat hy in my en jou plek kon sterf. Hierdie is een groot story. En dan die amazing deel is, ek en jy is nie uitgelever in hierdie groot story nie. Ons dink te klein aan God en hierdie roeping wat hy vir ons gegee het. In hierdie groot story is God, God en ek is sy kind en ek is bloot sy hand en sy voet en hy het sy identiteit in my geplaas. So al wat ek moet doen is ek moet begin stap en doen wat hy vir my sê om te doen.
En dan baie keer, dan dink ons, hy is nie hier nie. Dis deel van ons dilemma, ons dink hy is nie by ons nie. Ons dink hy is ver, ons dink ons is uitgelever, terwyl hy gesê het, ek is met jou, ek is by jou. Ek wil vanmôre vir jou challenge, waag om die eerste tree in gehoorsaamheid te gee. God gaan jou gebruik. En hy gaan jou help. En hy gaan het doen. En hy gaan wondere verrig deur jou. Ons dink ons moet God na die wêreld toe vat. Weet jy wat, ons kan nie God na die wêreld toe vat nie. Ons het nie daai vermoë nie, want ons sal 'n oneer aan sy naam doen. Maar weet jy wat, God vat ons na die wêreld toe en hy vat ons saam op 'n triomf tog, sê Korintiërs. En ek en jy vat hierdie wen wat God vir ons behaal het deur Jesus, vat ek en jy na die mense toe en ons moet dit begin glo en sien en begin leef. Jene man, ek hoop dit kan iets aan jou hart doen. Dit lyk nie so nie, dit lyk vreeslik ernstig hier vanoggend. Ons vergeet die woorde van 2 Korintiërs 2 vers 14, wat sê, God voer ons saam op 'n triomftog. Ons word net meegesleer. Ek en jy, al wat het is, is ek kies om te sê, ja, hier is ek, Here. Dan sê die Here, deur my gees, gee ek aan jou 'n identiteit. Dit gaan nie oor jou identiteit nie, ek gee aan jou 'n identiteit. Deur my gees, stel ek jou in staat om hierdie ding te doen. Ek vat jou saam op die triomf wat ek bereik het. Ons het hierdie ding in die kerk gehad, waar mense, jy moet 'n leeu wees. Nee, jy moet 'n volgeling wees. Want as ek volg, dan begin dit net gebeur. Ek is net myself, ek het hierdie identiteit en ek het net lief. En ek deel uit wat ek het en ek gee die tyd wat ek kan en ek maak dinge moontlik en dinge begin gebeur en lewens om my begin verander word. Ons word meer gesleer. Ons vat die wen van genade na mense toe. En ons is bloot die draers daarvan. Matteus 28 vers 10 sê, ek is met julle. Ek is met julle. Ek sluit af met 'n storie en dan gaan ons oor die doop praat. Want daar het 'n draai in Petrus se lewe gekom. Daar het 'n draai in Petrus se hart gekom. En in Matteus 8 en Lukas 5 is hierdie amazing storie. Jesus is op die strand besig om te preek. Hoor, dis die mooiste storie. Jy moet die hele storie eintlik gaan lees as jy by die huis kom. Gaan lees Lukas 5. Hulle is by die strand en daar's menigtes. Hulle luister na Jesus wat preek. En hulle is opgewonde oor wat Jesus preek en Jesus maak die preek klaar. Hoor nou wat doen hy en hy sê daar's twee skuite, kom ons gaan vang vis en sy disippels is van hulle is vissermanne en hulle sê vir Jesus nee jy verstaan nie jy preek ons vang vis jy verstaan nie ons het gevis gevang en niks het gebeur nie ons ken hierdie strome ons ken julle ken ons vissermanne en hulle is slim met Jesus en Jesus het net in die boot gaan sit dis 'n mooi storie dis vir my amazing Jesus het net in die boot gaan sit En toe hy klaar gepraat het, sê vir Simon gesê, vaar nou dieper in die see en gooi jou nette uit en jy sal baie vis vang. En hy antwoord eers vir Jesus en hy sê, meneer. Hy sê, maar ons het nog niks gekry nie, maar as jy sê, dan sal ons probeer. En hy het sy nette uitgegooi en die boot het so vol vis geword. Dat hulle moes bote van die kant af kry, want hulle was besig om te sink. En toe kry hulle bote van die kant af en laai die visse in die boot en is hierdie amazing, amazing wonderwerk wat plaasvind. En Petrus het gesien dat hy vir 'n paar weke nooit weer hoef vis te vang nie en hy gaan 'n groot besigheid begin en hy gaan vir Jesus 'n aandeel in hierdie besigheid gee en het beloof dat as dit sal bly goed gaan, gaan hy vir 'n kerk bou. Ek check hoe gryp van julle nou Bybels, hulle wil dit lees. Vier jaar gebeur het ding in Petrus se hart, en hy val op sy knieë. En hy gebruik 'n woord, kurios, wat sê, jy is groter as alles. En hierdie wonder het Petrus se hart so geraak. Dit het so iets impak in sy lewe gemaak. Hierdie ou wat so in homself geabsorbeer is, roep uit kurios. Ek en jy moet by 'n plek kom waar ons uitroep, my Here en my God, ek buig voor U neer. U is groter as ek en my wil en myself en myself absorpsie. My prentjie van hoe dit moet wees. O Here, vergewe my van my prentjie hoe dit moet wees.
Hij sê, hy is so geskok, hy sê, gaan asseblief van my al weg, ek is nie waardig hierdie story wat nou gebeur. Hy sê, meneer, gaan van my al weg. En Jesus' antwoord is wat ek vanmôre vir jou wil sê is, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie, van nou af gaan jy mense vang. Moenie bang wees nie, moenie bang wees vir jou verlede nie, moenie bang wees vir jou tekortkominge nie, moenie bang wees vir al hierdie goed wat jy dink jy moet eers bereik voordat ek jou kan gebruik nie. Van nou af gaan jy mense vang. En toe hulle aan die wal gekom het, het hulle alles, hoor hierdie woorde, het hulle alles net so laat lê en Jesus gevolg. Sluit jou oë, fokus op die Here. En in lyn met vanmôre se boodskap, as jy na ander mense uitreik, wil ek jou vanmôre seën met hierdie sekere wete, dat God is die eiere gas by elke ete wat jy hou, by elke uitreik wat jy hou, by elke ding wat jy doen, en by elke manier wat jy aan mense se lewens raak, hy is daar. Hy is die ene wat jou gaan help met elke taak, hy is die een wat jou gaan deurdra met elke taak, en hy is die een wat dit gaan klaarmaak, en hy gaan 'n verskil maak aan mense. Hy is die een wat hoor as jy bid, en jy moet dit vanmôre hoor as 'n seën oor jou lewe. Hy is die een wat hoor as jy bid, en hy is die aanskouer by elke transaksie wat jy doen, en hy is die toeskouer by elke ding wat jy mee betrokke is in jou lewe. Hy los jou nie vir een oomblik alleen nie. Mag jy vanmôre in jou hart weet, die Here is waarlik by my. Na aanleiding van sy woord vanmôre sien ek jou met die sekere wete dat hy is die ontvanger van elke snytjie brood wat jy uitdeel, elke botteltjie water wat jy aan mense gee, elke gasheer wat jy is vir mense waar jy die boodskap van genade wil deel en saam met mense wil wees om God se hart aan mense te openbaar. Ek sien jou vanmôre met 'n wete dat lewens gaan verander deurdat jy die triomftog van God na mense toe begin vat en dit gee vir hom vreugde in sy hart as jy ja sê vanmôre en hy sê ek het 'n hand en 'n voet en 'n lewe gekry om in en deur te beweeg. En daarom gaan ons deel wees van hierdie optog. Ek sien jou ten laaste met 'n sekere wete dat hy 'n taak vir jou lewe en hy het 'n roeping op jou lewe geplaas. En al die leuns wat die vyand tot vanmôre toe vir jou gegee en gesê het en jou onwaardig verklaar het, vanmôre spreek ek lewe daaroor uit en sê vir jou, die Here sê, ek het 'n plan vir jou lewe en ek gaan dit in jou lewe klaarmaak. En mag jy weet dat dit wat jy doen vir ewig is. Mag sy Heilige Gees krag in jou lewe borrel, dat dit 'n wete in jou binneste werk, dat ek is nie alleen nie, en ek kan beweeg, en ek kan doen, en ek kan dinge doen, en ek kan genade aan mense se lewens voorstel. En mag jou storms, deel van jou story word, van genade wat God gebruik om jou lewe mee te verander. Mag ons elkeen verlos word van ons eie ek, mag ons elkeen verlos word van ons eie ek. En mag jy geseend wees met hande en voete en denke wat bereid is om vir ander te lewe. Kom, ons gaan vang vis, sê die Here. Amen. Die Here seën jou.